Donderdag 9 Mei 2024. Sug vir glorie. Romeine 8 vers 18 tot 25. Ek is daarvan oortuig dat die lyding wat ons nou moet verduur nie opweeg teen die heerlikheid wat God vir ons in die toekoms sal laat aanbreek nie. Die skepping sien met gespanne verwagting daarna uit dat God bekend sal maak wie sy kinders is. Die skepping is immers nog aan verydeling onderworpe. Nie uit eie keuse nie, maar omdat God dit daaraan onderwerp het. Daarby het hy die belofte van hoop gegee. Die skepping sal self ook bevry word van sy verslawing van die verganklikheid, om so tot die vryheid te kom van die heerlikheid waaraan die kinders van God deel sal hê. Ons weet dat die hele skepping tot nou toe sug in die pyne van verwagting. En nie net die skepping nie, maar ook ons wat die Gees ontvang het as die eerste gawe van God. Ons sug ook. Ons sien daarna uit dat God sal bekend maak dat hy ons as sy kinders aangeneem het. Hy sal ons van die verganklikheid bevry. Ons is immers gered en ons het nou hierdie hoop. Wat 'n mens al sien, hoop jy tog nie meer nie. Wie hoop nog op wat hy reeds sien? Maar as ons hoop op wat ons nie sien nie, wag ons daarop met volharding. Die hele skepping ervaar die gevolge van swaar kry en pyn. Wonde word beter, genees en verdwyn. Waterbronne van alle groottes word besoedel. Mense en dier sterf en ons liggame ondergaan siektes en ellende. Ons worstel met baie omstandighede. Soos 'n moeder in geboorte sug die aarde van pyn as gevolg van die nagevolge van die sonde. Terwyl ons sug, ervaar ons ook 'n vreugdevolle hoop op die komende bevryding. Ons vestig ons hoop op God se belofte dat swaar kry en verlies nie vir altyd sal wees nie, en dat God die skepping in sy totaliteit sal bevry en vernuwe. Dit sluit ons as mensdom in. Hierdie hoop help ons om teenspoed te verduur en met volharding uit te sien na die toekomstige heerlikheid wat ons deur Jesus se liefdevolle genade gegee word, deur ons verhouding met hom, deur geloof en ons uitsien na die ewige lewe. Ons sien ook uit na die dag wanneer ons as sy kinders bekend gemaak gaan word en ons liggame van swaar kry, sukkel en beperkinge bevry word. Wat is dit waarop jy met geduld en geloofsvertroue wag? Mag die hoop van Christus in ons lewe uitgeleef word deur ons denke en dade. Here, wanneer ons nadink oor ons lewe en alles waarin ons met mekaar deel elke dag, dan besef ons net die wêreld is stikkend deur ons sonde. Ons is gebroke deur ons eie keuses en ongehoorsaamheid. Wil U ons gedagtes en harte lei om uit te sien na die bevryding wat U gee en ons daarin hoop vind om voluit en met volharding te lewe. Amen.